was so lekker ongewone karakter vir my om Molly, Vaatjie en Blapsie se ma te speel. Eerstens is dit die eerste keer in my lewe wat ek 'n ma gespeel het. En sy's 'n vrou who's just really trying to hang on. Sy's 'n rowwe diamond en dis my altyd baie lekkerder om sulke karakters te speel want hulle is baie interessanter. En sy het 'n bietjie van 'n probleem. Molly is die sout van die aarde. Sy vat nie nonsens nie. Sy's van 'n ander generasie. Sy sukkel om te verstaan hoe en waar haar matriekseun Vaatjie se kop is en die rare goed wat hulle aanvang. Kyk vir my om saam met Willie Esterhuizen 'n slaapkamer toneel te hê. Was absoluut 'n droom wat bewaarheid is, want Willie is baie sexy. En ons het dit verskriklik geniet, die hartseer saak is dat ons net een take daar op gedoen het. Ek sou graag 'n paar ekstra repetisies in tonele wou gehad het. Ek dink dit is ongelooflik belangrik dat ons onbeskaamd 'n Afrikaanse fliek kan maak, soos wat mense onbeskaamde Soto flieke enigiets fliek kan maak. Ons moet ophou met die politiekery, ons moet ophou met die klisjées, ons moet ophou met die inkleerboek. Ons werk as akteurs, as skrywers, as vervaardigers, etc. is om stories te vertel. En hierdie land het ongelooflike stories, ongelooflike teksture, ongelooflike nuance. En ons hoort nie enigsins 'n mondstuk te wees van enige vorm van fundamentalisme nie. Of dit polities, sosiaal of wat ook al is nie. Dit is die doodslag van kreatiwiteit. So iets wat eerlik, onbeskaamd en baie belangrik van die produksies wat Westel, Willie Pieter Esterhuizen doen is, daar's geweldig baie humor, daar's geweldig baie deernis. Dit is nooit 'n spot met nie. Dit is 'n lag saam met. Dit is 'n verstaan van karakters sonder om ooit patroniserend daaroor te wees. Daar is geen selfbewustheid nie en geen verskuilde agendas in die humor wat hulle skep, in die stories wat hulle vertel en in die karakters wat hulle skep nie. Bovenal is hulle briljante storievertellers. Daar is altyd 'n onverwagse kinkel wat logiese emosionele sin maak. En daarom dink ek het gehore so ongelooflike waardering en so ongelooflike liefde vir hulle werk. Hulle voel daai eerlikheid, hulle voel daai integriteit van die werk aan. Om vir my te vra om te kies tussen film, televisie of verhoog is nou so Sophie's choice, jy weet wat tussen haar kinders moes kies. Elke een het sy eie bevrediging. Ek is baie lief vir filmwerk. Ek hou van die onmiddellikheid daarvan. Ek hou van die tegniese uitdagings daarvan. Ek hou daarvan om 'n toneel te kan skiet, daarin te kan inklim en daarvan af te kan wegstap. Waar jy dikwels waar jy natuurlik op die verhoog elke aand dit moet herskep. Dit het 'n ander magic want jy het 'n lewendige gehoor, maar op 'n filmstel kan jy baie gou agterkom, veral as jy 'n ervare span gehad het, 'n tegniese span soos ons hier gehad het, wanneer iets werk en wanneer iets nie werk nie. En wat ek graag wil sê wat baie belangrik is, dink ek wanneer mense komedie skiet en veral met Willie en Pieter, daar is nie op mekaar se skouer geklopperry nie. Dit raak nie 'n klein inklip van kyk hoe oulik is ons nie. En ek dink altyd dit wys in 'n finale produk. Hier gaan dit oor die suiwerheid van die storie en wat ons nodig het om die storie te vertel, wat dit ook al mag wees. Daar is vir my geen kategorie in terme van wat as common en wat as hogere kuns beskou word nie. Daar is net een ding wat tel. Dit is die storie wat jy vertel en werk daai storie. Raak dit mense? Kan mense emosioneel daardeur ingetrek word? Het sy lag of huil? Voel hulle goed as hulle by daai produksie uitloop het hulle iets van hulle medemenslikheid geleer. Dit is al wat vir my tel. Ek dink al hierdie goed oor, sekere goed is kommersialiseer, sekere goed is eksperimenteel, is absolute nonsens. Dit is etikette wat mense aanheg aan goed wat onnodig is. Wat is die storie en kan jy die storie oordentlik vertel? En het jy dit geniet om daarna te kyk?
Dat ek voorheen 'n man was. Ja, dis absoluut waar. Maar dis 'n suksesvolle sex exchange, nee.